Donderdag aand 8:00 is het weer tyd vir saamkuier en praat hier op tussen ons. Van Charlie se kind tot Kaster se hofsaak. Ons vra wat is geslag en kan mens sommer self besluit watter geslag jy is, ongeag jou fisiese geslag. Professor Barbara Boswell is hier om te verduidelik en dan gesels ons met Adèle Brits wat reeds vanaf sy 5 jaar oud was geweet het sy is ontuis in haar manlike lyf. Dis tussen ons. Donderdag aand om 8:00 net hier op Kyk Net en Kie.